Lieve Ivy, my belofte aan jou en voor God vandag is om een man van my woord te wees, of moet ek liever sê een man van sy woord, dat my ja een ja sal wees en my nee een nee, dat ek nie sal bang wees om te leer nie, dat ek braaf sal wees om die seer nie te wil keer nie, om een leier en een hoeksteen vir ons huis te wees, een man te wees wat altyd die waarheid praat en die huis nooit kwaad verloop. Ek beloof ek sal altyd lief wees vir jou, maar een bietjie liever vir Jesus. Ek beloof ek sal jou altyd herinner van wat hy aan die kruis vir ons gedoen het en hoe ongelooflik lief hy jou het. Ek beloof ek sal saam met jou hierdie wedloop na die hemel hardloop, tot ons nie meer asem het. Ek beloof ek sal jou hart koester en onvoorwaardelik lief hê, net soos Jesus sy bruid, die kerk, lief hê. Ek beloof ek sal elke dag harder probeer om 'n beter weergawe van myself te wees, om pa te staan vir die foute wat ek maak en man te wees en te erken wanneer ek verkeerd is. Ek beloof ek sal vir jou 'n stem wees wanneer jy nie daar is om self te praat nie. Ek beloof ek sal vir jou veg wanneer jy self nie meer kan veg nie. Ek beloof ek sal vir jou opstaan en ek beloof ons sal saam staan. In die egte liefdesverhouding is daar nie net vreugde nie, maar misverstand en hartseer. Maar die liefde is onuitblusbaar. 1 Johannes 4 vers 18 tot 19 sê, in liefde is daar geen vrees nie. Ons het lief omdat God ons eerste lief gehad het. Daarom beloof ek vandag om nie in vrees te lewe nie. Om 'n man te wees wat braaf genoeg is om sy liefde vir jou en vir God elke liewe dag te wys. Tonne liefde, jou man.